My naam is Pieter. Ek is 'n 30-jarige prokureur. Ek het 5 jaar gelede met my high school sweetheart Sonja getrou. Would I be a fool if I told you that I really like you? That I'll even kill a monster or two just to be with you. I'll catch fireflies. Dis van die koppel wat moeilike tyd deur hulle huwelik beleef en die vakansie is soos 'n laaste oplossing om te hoop en te sien of hierdie huwelik regtig gaan werk. Hy werk te veel, sy werk nie, en daar's geheime tussen hulle wat hulle nooit oor erken het nie. En dan soos hulle op die vakansie gaan, kom hierdie geheime uit en dinge word half uitgesuiwer uit die huwelik uit wat verkeerd in hulle huwelik is en hulle eindig op 'n hoë punt. Somerson is 'n eerlike fliek, 'n warm fliek, 'n fliek oor familie en 'n fliek oor Pieter en Sonja. Pieter se Somerson. Somerson gaan vir my oor verhoudings tussen jong mense, verhoudings tussen ou mense en die uitdagings wat daarmee saamgaan. Welkom in Paradys en hoekom nie welkom in die paradys nie? Paradys gaan nie vir ons noodwendig oor 'n plek nie. Dis jou verhoudings, jou mense om jou, jou liefde, familie. Jou paradys is waar jy kies om vir jou paradys te skep. Mens het nie 'n palmboom nodig om paradys te vind nie. Essensieel, ja, as jy nou oppervlakkig vat, is dit jong mense wat eintlik paartjies wat nie behoort in Mosambiek vakansie te hou nie, wat in vir Mosambiek. Ja. Gee gou wat ek sien. Gee net wat ek sien. Nee, stop dit. Ek kan nie glo dit. Dis 'n tandeborsel. My kar is opgeneuk en my baas dink ek's 'n nar. Wel, dit is 'n sirkus, Jobert. Iemand moet. Mia is Sonja die hoofkarakter se beste vriendin en hulle het saam op vakansie gekom. Ek was vir lank nie hier nie. Maar as jy oor nodig het, ek het twee. En dit is 'n groot ontdekkingsreis vir Mia ook in haarself om te laat gaan van wat mense dink. En dis funny dat sy moet sê dis 'n reis, want Joshua is 'n reisiger en hy is ook op 'n reis op soek na homself. Ek's Reine Swart en ek speel Karika Nel. Ek is Steven Vermaak en ek speel Burger Botha. Somerson gaan oor liefde en verhoudings en die kommunikasie daar agter. Hy is een van daai karakters wat of van daai mense daar buite wat sekere goeders in hulle lewe probeer wegsteek en kyk, Burger is nou nie so diep soos wat ek nou laat klink nie. Wat jy later agterkom is eintlik, jy weet, hy doen sekere goed om bietjie voor te gee. Wat is jou storie? Waar sal ek begin? Op 18 my eerste BM gekry, ek like my golf elke naweek. Obviously like that girls. 2 jaar terug het ek en Bok Mosambiek toe gegaan om Land van Melk en Honing op te neem en daar het ek vir die eerste keer vir Richie en Terry ontmoet. Sout van die aarde. Hulle het maar 'n presence as hulle in jou geselskap is. En ons het baie vinnig besef dat die moontlikheid van 'n film in die omgewing en met hierdie mense 'n werklikheid kan word. Ek ken vir Richie ook nou al 'n rukkie. So dit is eintlik 'n bietjie moeilik geweest om iemand te speel wat jy ken. Ek is so bang jy doen iets weirds. Lekker gevang, né? Môre oom. Ek moet sê ek het ook nie vreeslik baie spesifiek voorberei nie, want ek dink ons Jy sê nog altyd jy sal graag as jy in 'n film wil speel, sê jy Terry wil speel. Jep. Ek glo dit nie. Wen ek weer. Elke aand nadat ons by hulle gekuier het, dan act sy vir my soos Terry en vertel sy vir my stories. So sy het al jare wat sy oefen om Terry te speel. Nee, ek jok nie. Jy love it. Stories. Ek love Terry. Liefies, ons kan sommer net hier doen. Koek en nog liggies, nes dit hoor. Dit is lekker vir my om teenoor hom te speel. Dalk lekker om op dieselfde stel te wees, want as sy alleen is of ergens weg is op stel, dan sien ons mekaar min. So dit is ook geleentheid om saam te werk en te speel. Jy's gemaklik met mekaar, jy ken mekaar en veral as jy 'n couple speel en jy is 'n couple, dan is jy al so gewoond aan die ander persoon dat dit half baie natuurliker kom. Ons het nie verskriklik baie tonele gehad teenoor mekaar nie. Ons het nie, nee. Ja man, Nelson, net daar om die draai. Gaan terug en daar. Okay. Lekker. Ja, dit alles afgelaai. Dink so. Okay. Gaan ons seker maar baie. Te veel vir my. Vir my.